Goeiemôre. 1 Samuel brief vanaf vers 1 tot 21 praat oor Samuel. Samuel beteken van die Here afgesmeek. Want sy ma was kinderloos en sy het na die tempel toe in Silo gegaan en Samuel van die Here afgebid. Op 3-jarige ouderdom toe hy gespeen is, neem sy hom terug na die tempel toe. Want sy het vir die Here gesê, sy sal hom teruggee aan die Here as hy vir haar kind gee. So Samuel word in die tempel groot, en dan staan daar na die loflied, dat Samuel het die Here bly dien. Van kleins af het Samuel die Here gedien. Maar dan lees ons verder, toe Samuel min of meer hier in sy vroege twintigs is, toe roep die Heer hom, en een aand toe hy lê in slaap, hoor hy, Samuel, Samuel, en hy spring op en hy hardloop na Eli toe, en Eli sê, maar ek het jou nie geroep nie, gaan lê maar weer. Dan een tweede keer roep die Heer hom, Samuel, Samuel, en hy gaan weer na Eli toe, en Eli sê vir hom, maar ek het jou nie geroep nie, gaan lê maar weer. Maar dan staan daar in vers 7, dat Samuel het nog nie die stem van die Here geken nie. Samuel het as priesterkie in die tempel groot geword, maar hier in sy twintigs toe die Here omroep, ken hy nog nie die Here nie. Dit is interessant, dat Samuel ook dan, as hy die opdracht kry van die Here om met Eli te praat, hy hierdie opdracht ontduik. Hy gaan met sy gewone verpligtinge by die tempel aan, asof die Here nie met hom gepraat het nie. Jy sien, om die Here te hoor, en dan gehoor te gee en te luister na die Here, is een eksamen wat baie nie slaag nie. Want die Here roep jou, en dan moet een mens luister. En die luisteraksie is nie altyd so maklik nie. So hy gaan die volgende oggend met sy gewone verpligtinge aan by die tempel. En dis eers as Eli hom konfronteer, dat Samuel vir hom sê, wat die Here vir hom gesê het. Jy sien, hierdie gehoorsaamheid aan die Here kom nie soos 'n vingerklap met eens nie. Dit is iets wat in 'n mens groei. En so het dit in Samuel gegroei tot 'n punt van innerlike gehoorsaamheid, om van binnen af op te staan. Ons lees vanaf vers 19 en verder, dat Samuel van daardie dag af een betrouwbare profeet vir die Here is. Want Samuel het nou hierdie roeping met innerlike gehoorsaamheid beantwoord. En Samuel het toe van binnen af opgestaan. En dit is die geheim. Jy hoef nie aangestoot, aangepraat, aangepor, aangemoedig of op maniere gemotiveerd te word nie. Wanneer een mens van binnen af opgestaan het, wanneer jy innerlik gehoorsaam geraak het aan die Here, is dit iets wat van binnen afkom. Here, baie dankie dat u ons roep tot innerlike gehoorsaamheid. En ek bid vir elke onderwijzer wat voor een klas staan, om kinders te begelei, om innerlik gehoorsaam te raak, om van binnen af op te staan, en dat u vir die onderwijzers daardie genade en krag sal gee, om dit aan hulle voor te dra. Amen.